Eenvoudige reaksieskema word hieronder getoon. Die formule vir Y is, die korrekte antwoord is B. Ons begin met prop 1, 1. Die dubbelbinding is by die eerste koolstof, maar tegnies volgens IUPAC is dit slegs propeen, want daar bestaan nie iets soos prop 2, 1 nie, maar hoe dit ook al sy, prop 1, 1 of propeen is waarmee ons hier te doen het. Dit is onversadig, want ons het 'n dubbelbinding en jy moet weet, graad 12, as dit kom by dubbelbindings en die paar reaksies wat jy moet ken, weet jy, dubbelbinding, onversadigd, dit moet 'n addisiereaksie wees. Meer spesifiek in hierdie geval hydrohalogenering, want die reaksie vind plaas met watervrye waterstofbromied, wat 'n waterstofhaliet is. En die waterstofatoom gaan bind en die broomatoom gaan bind, die dubbelbinding gaan gebreek word. Dit is addisie. En om te bepaal by watter koolstof bind die waterstof en by watter koolstof bind die broomatoom, Markovnikov se reël. Eerste koolstof het 1, 2 waterstowwe, tweede koolstof slegs 1. Wat sê die reël van Markovnikov in eenvoudige Afrikaans? Die wat het, kry meer. Watter van die twee koolstowwe het die meeste waterstof? Die eerste koolstof. So hy kry 'n derde waterstof by. Die broomatoom bind aan die tweede koolstof. En dan kry ons met ander woorde 2 bromopropaan. So die 2 bromopropaan is X. En nou kyk ons na die tweede reaksie. Nou gaan die 2 bromopropaan reageer met verdunde natriumhidroksied. Dis waarvoor die aqueous, die AQ, staan. Die natriumhidroksied is verdun. Nou hierdie haloalkaan, die 2 bromopropaan, moet opgelos wees in ethanol vir die reaksie om plaas te vind. Daar is ook baie hitte nodig vir die hidrolyse van die haloalkaan. Hierdie is natuurlik hidrolyse wat hier voor ons afspeel en dit is 'n onderafdeling van die substitusie reaksies. Die halogeen atoom gaan nou vervang word met 'n hidroksielgroep en dan vorm daar propan 2-ol. En hier sien ons baie baie duidelik die hidroksielgroep. Ons het 'n alkohol en watter alkohol is dit? Dit is 'n sekondêre alkohol, want die koolstof waaraan die hidroksielgroep gebind is, is aan 1, 2 ander koolstowwe gebind. En as ons dan propan 2-ol herskryf met die gekondenseerde metode, dan sien ons CH3 is die eerste koolstof, dan CHOH, dis wat ons daar kry vir die tweede koolstof, en dan ons derde koolstof is CH3. So die korrekte antwoord is B.